Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Lekker om hierdie week saam met jou te wees, Vrydagoggend. Nou wat sê ons? Jippie, dis Vrydag. Nou ek het hierdie hele week amper gesê, jippie, dis nog 'n dag, want hierdie hele week was die Here so goed vir ons en my en sy skrifte, sy woord, sy energiekrag wat hy losmaak deur die woord binne in ons. Vandag se skrif Johannes 10 vers 10. Die dief kom vir niks anders nie as om te steel, dood te maak en te vernietig. Dis diep woorde daai mens. Ek gaan nou daar praat. Hy sê, maar ek kom, Jesus sê, ek kom sodat hulle lewe kan hê, ja, sodat hulle dit oorvloedig het. Wat is die effek van sonde? Hierdie lewe, gejaag na geld, mag, plesier. Kom aan mens, het steel net. Maak net dood, dit vernietig net, breek verhoudings, maak jou moeg, maak jou depressief, bring depressie, en ek kan aanhou, nee, die dief, sonde, die duiwel, hierdie wêreld, as jy ingeplek is, daai rower van die barmhartige Samaritaan, as jy ingeplek is in hierdie wêreld, wat bring dit? Slag, steel, moord, hartseer. Is jy dalk daar? Is dit jou lewe? Kyk dan waar jy ingeplek is. Kyk waar kom jou krag en energie vandaan, jou lewe vandaan. Nou Jesus sê, maar ek kom dat jy lewe en lewe in oorvloed moet hê. Nou wat is hierdie lewe en lewe in oorvloed? Eerstens, dis 'n baie groter lewe as net hierdie aardse lewe. Dis ewige lewe, né? Dis hemelse lewe. Dis as jy sterf, aards liggaam doodgaan, as jy 120 is, ek hoor Donald Trump sê daar's mense wat 160 is, en as jy 300 jaar oud is, en jou liggaam gaan uiteindelik dood, né? Uiteindelik, dan is daar ewige lewe in jou. Maar is ook nie net eendag ewige hemelse lewe nie, dis ook nou op aarde. En hierdie hele week het ons gesien, hierdie lewe waarvan Jesus praat, is 'n blydskap, is 'n krag, is 'n energie, is 'n entoesiasme, is 'n wil. Nou kom aan mens, dis groter, dis 'n emosie wat 'n ontploffing binne in jou wakker maak en sê, ek weet nie waar kom dit vandaan nie. Maar hier's 'n energie binne, hier's 'n wil, hier's 'n lus, hier's 'n dryf binne in my. Hier's 'n geloof, hier's 'n liefde, hier's 'n bonatuurlikheid, iets wat ek nog nooit voorheen gehad het nie. Hier's 'n nee sê in my, 'n sterk nee sê vir sonde. Hier's 'n sterk ja vir die goeie in my. Waar kom dit vandaan? Lewe en lewe in oorvloed. En die vraag is jy ingeskakel of is jy aangeskakel? Is jou geesmens wakker gemaak deur Jesus? Is die Heilige Gees binne in jou? Dan sal jy lewe en lewe en oorvloed beleef. Al gaan jy deur terrible tye, al gaan jy deur 'n dal van doodskade weer, daai lewe binne in jou sal jy laat deurgaan, sal jou lig laat skyn, sal jou smile op jou gesig hê. En ek wil daai lewe vir jou bid vandag. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die lewe. En ons sien dit, as ons nie in U is nie, dan is daar dood, skeer, pyn om ons, reg rondom ons. Here, hierdie wêreld is rof, is hard. Die gejaag na geld en mag en status en plesier en heps, dit is verwoestend, Here. Maar wanneer U, Jesus, wanneer U in my is, wanneer die Gees in my is, wanneer ek ingeskakel en aangeskakel leef, dan is daar 'n ander lewe in my, 'n lewe wat bo-oor al hierdie goed gaan. En sterker is hy wat in my is as hy wat in die wêreld is. Dankie daarvoor, Here. Skakel elke vriend nou aan, elke vriendin, elke persoon wat nou luister. Hierdie Vrydag vir hierdie naweek, skakel my aan, is my gebed in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.